Hallo julle, in vandagse video gaan ons kyk hoe ons persentasie gebruik om vermeerderde of verminderde waarde uit te werk. So die eerste som waarmee ons gaan begin is as ons R55 moet vermeerder met 10%. So ons het twee methodes wat ons kan gebruik. So die eerste methode gaan ons die 10% uitwerk van die R55 en dan moet ons die waarde wat ons uitgewerk het weer by die R55 tel. Kom ek wys hoe gaan ons te werk. Ons gaan sê 55 op 1 maal 10% op 100. So jy kan dan 10 op 100 skryf of jy kan net sê 10% se vereenvoudig te breek is 1 tiende en dan gaan ons R55 bytel. Goed, so wat ons hier doen is, ons sê 5 gaan hier in 2 keer, 5 gaan daar in 11 keer. So ek sit met 11 op 2 plus my R55. So as ek 11 met 2 deel, dan kry ek R5.50. En ek moet dit bytel by my R55 om die totale bedrag te kry van R60.50. Nou wanneer ons na methode 2 kyk, dan sê ons die R55 sal gelyk wees aan 100%. En ek moet 10% bytel. So ek werk eintlik 110% van die R55 se bedrag uit. So dan wat ek doen is, ek sê 55 op 1 maal 110 op 100, want dit is 110%. So dan wat ons doen is, ons sê ek deel met 10 en 10. As ek 10 met 5 deel, dan bly daar 2 oor. En as ek 55 met 5 deel, dan bly daar 11 oor. Dan het ek 11 maal 11, is 121 op 2. So as ons dit gaan uitwerk, dan sê ons 12 gedeeld deur 2 is 6. 1 gedeeld deur 2 kan nie, so dis 0. Sit jou komma, bring een 0 af. 10 gedeeld deur 2 is 5. Maar omdat dit geld is, moet ons sê R60.50. Goed, as ons kyk na percentage vermindering, dan gebruik ons 240 km moet verminder word met 40%. So met methode 1 gaan ons dan sê ons gaan begin met die 240 en ons moet aftrek die 40% wat ons moet uitwerk. So ons gaan sê 240 op 1 maal 40%, so 40% op 100 sal wees 2/5, as jy dit vereenvoudig het. Anders kan jy dit net 40 op 100 geskryf het. Goed, so kom ons kyk, 5 gaan in homself in 1 keer, en 5 gaan in 240 in 48 keer. So hierso het ek 240 minus 48 maal 2, is gelyk aan 96. So 240 minus 96 is gelyk aan 144 kilometer. As ons na methode 2 kyk, dan sê ons die 240 kilometer is gelyk aan 100%, en ek moet die 100% minder maak met 40%, so ek gaan sê minus 40%, so die waarde is dan 60% wat ek moet uitwerk. So dan wat ek doen is, ek sê 60 op 100, of as jy hom wil vereenvoudig, kon jy maal 240 op 1. So of wat ek hier doen is, ek sê ek deel met 10 en 10, ek deel weer met 10 met 10, so of wat ek oor het is 6 maal 24. So 6 maal 4 is 24, tel die 2, 6 maal 2 is 12, 12 plus 2 is 144 kilometer. So jy kan kies watter methode jy makkeliker vind om hierdie somme mee uit te werk.